Goedemorgen Zuid-Afrikaners. Mijn naam is Joseph Mitchell. Ik speel Uncle Johnny en Arends van een programma wat op die Kijknet op 145 elke maandag, dinsdag en woensdag aan 8 uur opkom. Nou weet, als hulle nou vir my gesê het in 1976 dat hulle die politie en die army gaan uitbring in die straten en vir my gesê dat ek moet met my huis bly vir my gezondheid, dat die politie en die army gaan kyk na my gezondheid, had ek die mense uitgelag. Vandaag is my eerste dag van die 21 dae wat ons by die huis moet bly, lockdown, as gevolg van die coronavirus. Hierdie virus vat jou longe aan en dan sukkel jy om asem te kry en dan moet hulle vir jou op een of ander ventilator sit. Is baie gevaarlik, sommige mense doodgegaan en sommige mense oorkom dit. Wat ek vandag gemaak hier by my huis, ek het al vroegoggend my eerste lesie gehad van relativity door my seun. Die een is relatief tot die ander, Newton, een van Newton's se wette wat hy uitgebring het, dat die een is relatief tot die ander. My dogter Lauren is besig met haar puzzle by mekaar te bring en dan is sy in dieselfde tyd besig om te werk op haar computer van die huis af. My vrou weer is vanoggend vroeg na dialysis toe. Sy het 25 jaar gelede het haar niere opgepak en sy het al 2 nieroorplantings gehad, maar al 2 het dit vir 6 jaar gehou en nou moet sy dialysis. Maar sy, as jy vaas sien, sy lyk nie siek nie, sy is gezond, maar haar mind is gezond. Wat ek vanoggend gaan maak, ek gaan vir julle een klein videoetjie maak van my natuurlijk van my my tuin, my flower boxes, waar ek van julle gaan wys van my petersilie wat ek geplant het, selery wat ek geplant het, danje wat ek geplant het en saints, al hierdie goed gebruik my vrou natuurlijk vir die kos. Jy weet, jy gaan dan na die winkel toe, koop jy 'n pokkie, 'n bossie danje en dan gebruik jy net 'n paar blaartjies en dan verlep dit. En nou is jy jou eie goed plant. Jy kan net 'n paar blaartjies afknip en dan groei jy weer, selfs met die petersilie en selfs met die selery as jy sop maak. So dis nou lekker, die 21 dae is nou lekker tye om sop te maak. Wat ek net vir julle sê, geniet die 21 dae. Wat ons nou deurgaan is natuurlijk geskiedenis. Julle kan dit vir julle kleinkinders, achterkleinkinders gesê dat 1920 was daar een lockdown van 21 dae waar die army en die politie op die straat is om te kyk na ons gezondheid. En dan sê die army dat ons moet dink en bid vir hulle en hulle familie. Kan jy glo dat dit ooit in my lewenstyd sal gebeur? Dat ek moet bid vir die army en die politie, dat die army en die politie na my gezondheid kyk. As iemand my dit gesê, sal ek nooit geglo het nie. Maar dis gebeur, dis in die werklikheid. Ons moet 21 dae in die huis bly. So mense, bly by die huis, geniet elke oomblik, speelletjies, daar is natuurlijk jou dominoes en jou klavajas en jou draaf en jou set, chess. En as jylle behoring is, maak jylle kaste skoon, pak het uit, pak het terug, pak het weer recht. Daar is die kombuiskaste, pak het uit, pak het in, pak het recht. Daar is die garage wat skoon gemaakt word. By ou paint wat jy het, paint sy maar ou kassie of paint sy maar ou ding wat jy al die tyd wil gepaint het en maak skoon van die kant af. 21 dae wat jy by jou huis is, waar jy elke minuut moet jy dit geniet en die beste van het maak. Ons is ons wereldkampioen, man, kyk jy so. Ons het ons die wereld rugby gewen in rugby. So ons is nie sommer hier nie, ons is wereldkampioen mense. Ons het deur al verskillende krisisse gekom, apartheid. Ons het nou onlangs deur die waterkrisis hier in die Kaap deur gekom, waar ons elke druppel water moet bespaar
Ons moest kannen water gaan halen bij Nieuweland. Ons moest water opvangen. En hulle het gesê, in een paar dagen tijd gaan die dammen leeg wees en dan gaat ons niet water eten. En dat is die plaats van die. Maar ons was die schommer in die wiel gezet en ons het water bespaard. En ons het daar niet gekomen. Haas ons is dammen alweer vol. Zo gaat ons ook die 21 dagen komen. Dat gaat het morgen zeggen, hi joh, het ons daar niet gekomen. En die 21 dagen is daar ingesteld om voor onze gezondheid. Ons laat ons gezond blijven, ons in elkaar moet aansteken, want ons weet die, wie die virus het, jy kan aan die mall loop, jy kan in die straat loop, ons weet die, because hy het die gezicht nie, jy loop en jy vat net aan die manse hand en wop, daar het jy, jy vat in jou gezicht en vat in jou mond, daar het jy die virus, en die virus kan jou baie ziek self doodmaak, so die president het gesê, 21 dagen by die huis, geniet het, ek ga het geniet, want ek gaat nou televisie skrip skryf en ek gaan elke dag storiekies maak en ek gaan natuurlijk my video vernuf opknip en ek gaan natuurlijk my editing vernuf opknip en dis wat ek gaan doen. Ek gaan iets leer en vir hierdie 21 dag. Geniet het, Suid-Afrikaners, en long live the struggle.